Kuriamei, voed jou vel. Ons gesels vandag weer met Renee Basson. Sy is die algemene bestuurder by Kuriamei, spesifiek oor wintervelsorg en dan 'n spesiale aanbod wat hulle vir ons het hier op die groot ontbyt. Renee, hallo. Baie welkom. Hallo Frans, baie dankie. Dis wintertyd. Dis nie regtig nodig om so baie in die son te wees nie. Ons is bietjie meer in ons huise. Is dit regtig nodig nog vir 'n volledige velsorgroetine? Jy is heeltemal reg om te sê ons is baie meer binne as buite, maar dis juist die uitdaging. So omdat het winter is en ons is baie binne en ons het die wonderlike lugreëling en ons het verwarmers, is die lug baie droër. So as ons nie meer sorg vir ons velle gee nie, gaan ons 'n probleem hê aan die einde van die winter. En daarom is dit so belangrik om 24 uur vir jou vel te sorg. So Kuriamei se kombinasie van ons Alloplasm Plus saam met die Rejuviserum gaan dan nou vir jou daardie ekstra sorg gee. En seker maak as jy dit 2 keer 'n dag gebruik, dat jou vel 24 ure 'n dag gehidreer is. Hoorie, maar is dit nou daai moeilike name? Is dit nou al wat ek hoef te gebruik, net daai twee produkte? Nee, dis nie so maklik nie. Onthou dat 'n skoonmaak altyd die eerste stap van enige velsorgroetine is en omdat ons 'n room het, gaan dit nie jou vel uitdroog nie en dan moet jy altyd afsluit met 'n vogroom. Omdat daar nou ekstra olies by is, gaan dit natuurlik ekstra voeding vir jou vel gee. Goed, so daar leer ek nou weer 'n nuwe les vandag by Renee Basson. Sê vir ons, wat is daai spesiale aanbod? So 'n spesiale aanbod spesiaal vir die groot ontbytkykers is 'n stel, volledige stel Kuriamei wat jou hande room insluit teen net R1000 en dit bestel jy by kuriamei.co.za se aanlyn winkel en jy gebruik die kodewoord GO vir groot ontbyt. Dit klink fantasties, hierdie wonderlike produkte van Kuriamei. So as jy meer wil uitvind daaroor, gaan na kuriamei.co.za of 'n e-pos kan ons kykers stuur, né? Nee, en dit na info@kuriamei.co.za. Kuriamei, voed jou vel.